Goeiedag. In die video gaan ons kyk na voorbeeld 3.3 uit die graad 10 wiskunde KBV dokument. Die voorbeeld wat hulle ons gegee het in die dokument as 'n voorbeeld wat ons kan toepas in eksponent met eksponentwette. Goed. Die vraag lyk so. Hier word geskryf is vraag 3.3 sê los op vir x. As jy oplet, jy sien hierso is meer as 1x in die lig. So hulle sê 3 to the mag x plus 1 plus 3 to the mag x min 1 is gelijk aan 10 op 9. Die eerste ding wat ons moet verstaan is wat ek nou hier onder die groen deel vir ons gaan probeer verduidelik. Ons moet verstaan dat 3 to the mag x maal 3 to the mag 1 is dieselfde as 3 to the mag x plus 1. Hierdie vat 'n bietjie verandering in jou brein, 'n bietjie dink, want die brein sien daar x plus 1, en gewoonlik weet jylle dat 3 to the mag x maal 3 to the mag 1 plus ek die exponente, want ek maal my basis is dieselfde, geef my 3 x plus 1, maar die brein wil nie makkelijk teruggaan nie. Dit is 'n belangrike ding in wiskunde, dat jy moet van hierdie kant af soontoe kan werk, en van hier af soontoe. So ek vir jou sê, wat is 3 to the mag x plus 1? Want jy het my sê, dit beteken 3 to the mag x maal 3 to the mag 1. En as ek vir jou sê, 3 to the mag x maal 3 to the mag 1, wat is dit? Want jy het my sê, dit 3 to the mag x plus 1. Vat so minuut of wat, en werk jy net in jou kop, weerskant het, tot jy verstaan wat jy aangaan. Die brein sien die plus x plus 1, en hy wil nie die maal optel, tot jy vir hom gesê het nie. Andersom, 3 to the mag x min 1, ek weet, hier kan ons ook met die deel doen, maar ek wil nie meer dit nou doen nie. 3 to the mag x min 1 is dieselfde as 3 to the mag x maal 3 to the mag minus 1. Kry jou brein net om met die ding, 3 to the mag x maal 3 to the mag minus 1, dan plus ons die goed in die lig, dan kry ons 3 to the mag x minus 1. Onthou, die pilkies beteken jy moet soontoe en soontoe vir my kan werk. So 3 to the mag x minus 1 beteken 3 to the mag x maal 3 to the mag minus 1. Die brein sikkel klaar met die minus 1 as jy nou aan die begin met eksponente werk en die plus 1. Onthou, hierdie word 3 to the mag x maal 3 to the mag 1. Hierdie is 3 to the mag x maal 3 to the mag minus 1. Kry jou kop net eers om hierdie twee bewerkings en die twee skuive in wiskunde. Hier is weer ons vergelyking. Hy sê vir ons, hierdie is gelijk aan hierdie, as dit vir ons los op vir x was die opdrag gewees. So die eerste ding wat ons gaan doen, ons gaan hierdie twee ouens uitbrei, en op 'n ander manier skryf wat ek nou net vir jou gewys het. So 3 to the mag x plus 1, kan ek skryf as 3 to the mag x maal 3 to the mag 1, die plus het ek neer, 3 to the mag x minus 1, kan ek skryf as 3 to the mag x maal 3 to the mag minus 1, kry jou kop net om hierdie bewerking, en dan is gelijk aan, ek hou die som soos hy is. Nou kan ek hierdie gemeenskaplike 3 to the mag x uithaal. Skryf die 3 3 mag x buitenkant, en ek sit een haakje, en dan sê ek, waarmee maal ek 3 to the mag x hierso, om die pakkie te kry, en die 3 to the mag x staan reeds daar, dan kan ek die 3 to the mag 1 hier binnen inskryf. Ek sê weer, die 3 to the mag x, maal die 3 to the mag 1, sal vir ons die pakkie daar gee. Dan moet ek 3 to the mag x maal hierso, om die pakkie daar te kry, en die 3 to the mag x staan reeds daar, so 3 to the mag x maal wat, gaan vir my die hele pakkie gee, dus 3 to the mag minus 1, gaan ek daar skryf. Wat dan so sal lyk. Nou werk ek die deel binnen in hierdie akkie uit. Daar is 3 plus 'n derde en ek gooi hulle saam. Dan so sal lyk. En dan wil ek hierdie hakkie wegkry van die x af. Die x staan nou een kant saam met die 3. En hier is so vermenigvuldig. So ek deel aan al twee kante nou deur 3 en 'n derde. Dan sal hy so lyk. So ek het al twee kante gedeel deur 3 en 'n derde. En dan moet ek net hierdie deel nog uitwerk hierso. Ek werk net hierdie spesifieke deel gauw saam met jou deur. So eerste ding wat ons doen, is ons gaan al twee kante deel deur 3 en 'n derde. Ek wys dit nou maar net aan die regterkant. By breek het ons geleer, as ons breuke kry, dan maak ons daai 'n onegte breuk. En ek maal met sy resiprook. As ek hierdie nou uitgewerk het, dan kry ek, dan lyk hy so. Ek het die 3 gaan homself in 1 keer, en 9 in 3 keer, 10 gaan nie in 1 keer, 10 gaan nie in 1 keer, en dan kom ons by hierdie antwoord uit, wat ons nou hier so sien. Onthou, ons hou nie van breuke nie, so ons gaan hom aan negatieve exponent toevat, wat so sal lyk, en dan moet ander woorde maak ons om 3 to the mag minus 1. Hierdie 3 hou ook 3 to the mag 1 onderuit, en vat ek om bo die lyn, en wat 3 to the mag minus 1 op 1, dit kan ek aan skryf as 3 to the mag minus 1. Omdat my basis nou die selfde is, daar is 'n 3 onder en 'n 3 onder, kan ek net skryf x is gelijk aan minus 1. Wat dan so sal lyk. Kom ons kyk nou kortliks net na die hele som. Hy
Hy het so begin, toe sê hulle los op vir x. Die eerste ding wat ons gedoen het, is ons het die 2 uitgebrei. Toe het ons gemeenskaplike drietorie mag x uitgehaal, tussen daai 2. Toe het ons binnen in die hakkie het dit uitgewerk en vereenvoudig vir onsself. Het ons al twee kante gedeel deur 3 en 'n derde om hierdie deel weg te kry van die x af. Het ons die derde as 'n negatiewe eksponent gaan skryf. En het ons net die finale antwoord gekry. Kyk so 'n paar keer na hierdie video en kyk of jy kan verstaan wat hier gebeur het.